Ons groet jou in die lieflike naam van die Here Jesus Christus. Wat een wonderlijke voorreg om so op die dag wat die Here gemaakt het, onszelf te kan skaar rondom die woord van die Here. Vooral in hierdie tyd met sy geweldige groot uitdagings, wil ons in hierdie dag naar jou toe kom met goeie nuus. En die goeie nuus is dat jy het 'n sleutel tot 'n wonderwerk. En die sleutel tot jou wonderwerk is binnen jou bereik. Daarom in hierdie dag, wanneer ons kyk na dit wat bezig is om rondom ons aan te gaan, dan herinner dit ons aan een verhaal van hierdie skeepskaptein wat met sy bemanning en met sy familie op reis was. Hulle vaar op die oceaan en hulle is op pad van Liverpool na New York. En een aand, terwyl allemaal aan die slaap was, het daar skielik een stormwind opgekom. En hierdie stormwind het die boot heen en weer geslinger en die losgoed het getuimel en geval en die passagiers was verskrik, hulle het wakker geskrik, hulle het opgespring en hulle het dadelijk geweet, weet jy wat, ons is in lewensgevaar. Die kaptein het 'n 8-jarige dogtertjie gehad, sy was aan die slaap tydens hierdie gebeure, maar met hierdie geweldige groot geraas en dit wat rondom haar aangegaan het, het sy ook wakker geskrik. En sy het geskreeu, sy was angsbevange, sy was benauwd geweest en sy vra dadelijk die vraag, waar is my papi? En die antwoord kom, jou papi is bo op die dek, en weet jy wat, die verhaal het dat sy val terug op haar kussing, en ten spuite van die stormwind wat woed en die verpletterende golwe wat die in die boot slaan, raak sy sorgeloos weer aan die slaap, want sy voel veilig met haar papi wat op die dek is. Weet jy wat, dit behoort jou en my houding te wees. As kinders van die Here, terwyl die stormgety op die lewensoseaan woed, moet ons vaststaan in geloof, wetende dat ons hemelse Vader in beheer is. Ons gaan nie uitnooi om saam met ons te lees uit die woord van die Here uit die boek Markus hoofstuk 11 vers 22. Markus 11 vers 22, hy kommenteer die woorde. Jesus antwoord en sê vir hulle, julle moet geloof in God hê. Die sleutel tot jou wonderwerk is net hierin, geloof, geloof. Wanneer ons praat van een sleutel, dan vra ons nou maar, vertel ons bietjie meer van die sleutel. Wanneer ons kyk na die definisie van een sleutel, dan sien ons dat een sleutel is een werktuig, wat deur die omdraaiing een slot oopmaak of toesluit. Een sleutel is een instrument waarmee mense toegang kry tot iets of toegang geweier word tot iets. Daarom kan ons dit opsom deur te sê dat geloof is die sleutel. Geloof is die instrument wat vir jou die Here se deur tot seën, tot voorsiening, tot 'n deurbraak, tot oorwinning, tot oplossings, tot antwoorde, tot 'n oorvloedige lewe kan oopsluit. Indien die sleutel van geloof gebruik word, kan dit vir jou groot en wonderlike dinge doen. Kom ons kyk na geloof. Kom ons staan stil by die anatomie en die ontleedkunde van geloof. Die woord van die Here leer vir ons in Markus 9 vers 23. Hy kommenteer die woorde, hy sê, en Jesus sê vir hom, wat dit betref, as jy kan glo, alle dinge is moontlik vir die een wat glo. Kom ons neem ons tekstvers uit Markus 11 vers 23. Want voorwaar, ek sê vir julle, dat elkeen wat vir hierdie berg sê, hef jou op en werp jou in die see en nie in sy hart twyfel nie, maar glo dat wat hy sê sal gebeur, hy sal verkry net wat hy sê. Geloof het 'n dinamiese werking. Geloof het 'n sterkte en geloof het 'n intensiteit. Kom ons aanskou die dinamika van geloof. Geloof het 'n krag wat beweging aan die gang sit. Ons kan dit opsom deur te sê dat geloof in die hart van die mens, gewek deur God die Heilige Gees en deur die woord van die Here, veroorsaak of genereer geestelike krag wat beweging tot gevolg het. Kom ons staan stil eerstens dan in hierdie dag by die krag van geloof. Wanneer ons kyk na Hebreërs 11, dan beskryf hy vir ons die krag van geloof. En u kan
hierdie hele hoofstuk gaan lees, is een kostbare hoofstuk, maar hy kom in vers 1 met hierdie woorde, hy sê, die geloof dan is een vaste vertrouwen op die dingen wat ons hoop, een bewijs van die dingen wat ons niet kan zien met die natuurlijke sintuie nie. Aan die vrou wat 12 jaar aan bloedvloeiing gelei het, kom die Heer Jezus en hy sê vir haar, dochter, jou geloof het jou gered. Gaan in vrede en wees van jou kwaal genees. Aan blinde Bartimeus sê die Heer Jezus, hy sê, gaan. Hy sê, jou geloof het jou gered. En dadelijk het hy gesien en Jezus op die pad gevolg. Die vader met die man sieke seentjie, kom die Heer Jezus en hy sê vir hierdie vader, hy sê, wat dit betref, as jij kan glo, alle dingen is moontlik vir die een wat glo. Kom ons kyk weer na ons tekstvers. Hy sê, want voorwaar ek sê vir julle, dat elkeen wat vir hierdie berg sê, hef jou op en werp jou in die see en nie in sy hart twyfel nie, maar glo dat wat hy sê sal gebeur, hy sal verkry net wat hy sê. Met ander woorde, wanneer jy die sleutel van geloof draai en vir die berg van jou probleme sê en vir jou omstandighede wat ongunstig is sê en vir daar die gebreke en daar die tekortkominge sê en vir daar die krankheid en daar die ongesteldheid sê, hef jou op en werp jou in die see en as jy nie in jou hart twyfel nie, maar glo dat wat jy sê sal gebeur, jy sal verkry net wat jy sê. Dit bring ons by die tweede gedachte. Kom ons aanskou die noodzakelijkheid van geloof. Wanneer ons kyk na geloof, dan sien ons dat ons het geloof in die natuurlijke domein. Jy het geloof dat die stoel waarop jy sit of nog gaan sit, dat daar die stoel jou gewig gaan dra. Die landbouwer het geloof in die saad wat hy in die grond sit, dat daar die saad sal ontkiem, dat het sal groei en dat het vir hom 'n oes sal inbring. Jy het geloof in die bank, dat wanneer jy jou geld gaan deponeer, dat die bank jou geld vir jou veilig sal bewaar. Die huweliksmaats het geloof in mekaar, hulle vertrou mekaar, daar is 'n hartelike vertroue. Daarom sien ons net so in die geestesdomein, of in die geestelike lewe, sê Hebreërs 11 vers 6 vir ons, en sonder geloof is het onmoontlik om God te behaag, want hy wat tot God gaan moet glo eerstens, dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. Die teenstelling van geloof is ongeloof of geloof in treerad. En Jakobus het iets daaroor te sê. In Jakobus 1 vanaf vers 6 sê hy, maar hy, dit is die mens, moet in die geloof bid. Hy sê sonder om te twyfel, want hy wat twyfel is soos 'n golf van die see, wat deur die wind gedryf en voortgesweep word. Want die mens moet nie dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie. 'N dam wat vol water is, beteken absoluut niks as daar die water nie gebruik kan word nie. Daarom kom die Here Jesus en hy maak 'n verklaring. Hy sê, as julle geloof het soos 'n mosterdsaad, sal julle vir hierdie berg sê, gaan weg hier vandaan daar naartoe, en hy sal weggaan, en niks sal vir julle onmoontlik wees. Ek kan ons dit herhaal? Die Heere Jezus sê, wanneer jy geloof openbaar in hom, sal niks vir julle onmoontlik wees nie. Dit bring ons by die derde gedachte, wat is geloof. Geloof beteken dat ek van ganse harte oortuig is dat dit wat God in sy woord beloof het, hy by magte is om dit waar te maak in my lewe. Geloof het twee bestanddele, twee. Die eerste bestanddeel van geloof is 'n vaste kennis. 'N vaste kennis van die Here se beloftes soos in sy woord vervat. Die tweede is 'n hartelike vertroue. 'N hartelike vertroue dat die Heer 'n waarmaker is van sy woord. Hy is nie 'n mens dat hy sou lieg nie. Sou hy iets sê en dit nie doen nie, spreek en dit nie waarmaak nie. Dit bring ons dan by die vierde gedagte. Hoe werk geloof?
Wanneer ons kyk na Romeine 10 vanaf vers 8, dan kom Paulus en hy maak die volgende verklaring. Hy vra vraag. Hy sê maar, wat sê dit? Naby jou is die woord, in jou mond en in jou hart. Dit is die woord van die geloof wat ons verkondig. Dan kom hy in vers 9. As jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. Dit is naby jou. Dis nie ver van jou af nie. Dit is in jou mond en dit is in jou hart. Dit is 'n woord, die woord van geloof. Dit is die saad van geloof. U sien, daar is 'n onveranderlike wet wat vasstaan wat niemand kan verander nie. En dit is die feit dat daar sal geen oes wees alvorens die saad nie eens in die grond kom nie. Die saad moet in die grond kom. Dan moet daar ontkieming kom, dan moet daar groei kom en dan eens kan daar 'n oes wees. Die saad van die woord van die Here moet eers in die grond van jou hart val en dan sal daar die saad groei en dit sal geloof wek. Kry die pret, sien die beeld. Die saad binne in die grond ontkiem, groei. Die saad van die woord van die Here binne in die grond van my hart ontkiem en dit groei. Die skrif sê, met die mond bely ons tot redding. Met die mond bely ons tot genesing, tot oorwinning, tot voorsiening. Wanneer ons kyk na hierdie gedagte, dan staan ons stil by die vraag, vyftens, wat moet ek dan bely? Bely die woord van geloof wat in jou hart geplant is. En dit begin, eerstens, bely dat die Here Jesus Christus jou verlosser en jou saligmaker is. As jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode uit opgewek het, sal jy gered word. Bely, tweedens, dat Christus die oorwinning behaal het aan die kruis. Hy is die triomfator. Hy het die owerhede en die magte uitgeklee en hulle openbaar en toongestel en magtiglik oor hulle getriomfeer. Derdens kan jy bely die inwonende krag van Jesus Christus in jou lewe deur die Heilige Gees. En dan kan jy uitroep en sê, hy wat in my woon is groter dan hy wat in die wêreld is. Verder bely die voorsienigheid van die Here vir jou lewe, vir al in die tyd waarin ons nou staan, waarin die uitdaging so groot is. Mag jy miskien sê, weet jy wat, daar is baie tekortkominge in my lewe, daar is tekorte in my huis, jy moet sien, hoe lyk my kruidenierskas, wat gaan word? Weet jy wat, geloof moet nou inskop. Geloof is die sleutel tot jou wonderwerk. Geloof is die sleutel tot jou voorsiening. Bely die voorsienigheid van die Here vir jou lewe. Bely Psalm 23. Die Here is my herder en niks sal my ontbreek nie. Bely Filippense 4 vers 19. En my God sal. Dit is nie 'n hoop so nie. Dit is nie 'n mite nie. Dis nie 'n fabel nie. Dis nie 'n gissing nie. Nee, dit is 'n vaste sekerheid. En my God sal elke behoefte van my vervul. Na sy rykdom in heerlikheid deur Christus Jesus my Here. Dit bring ons laastens by die vraag. Waarom jou berg wat jy aanspreek nie wil skuif nie? Prediker, iets is fout man. Hierdie berg, ek praat met hom, maar niks gebeur nie. Weet jy wat? Die antwoord is in die woord van die Here. Kom ons kyk saam daarna. Kom ons kyk na ons skrifgedeelte, dan vat ons hom deur. Markus 11 vanaf vers 23 gaan ons saam lees en dan gaan jy die antwoord kry. Hy sê, want voorwaar ek sê vir julle dat elkeen wat vir hierdie berg sê, hef jou op en werp jou in die see, en nie in sy hart twyfel nie, maar glo wat hy sê sal gebeur, hy sal verkry net wat hy sê. Jy sê, ek doen dit, prys die Here, hou aan om dit te doen.
Dan kom hy in vers 24. Hy sê, daarom sê ek vir julle, alles wat julle in die gebed vra, glo dat julle dit sal ontvang en julle sal dit verkry. Jy sê, maar ek doen dit. Ek doen precies dit wat die woord van die Here sê. Dan kom hy by vers 25. En hier is 'n voorwaarde. Hy sê, en wanneer julle staan en bid, vergeef as julle iets teen iemand het, sodat julle Vader wat in die hemele is, ook julle oortredinge mag vergewe. Maar as julle nie vergewe nie, vers 26, sal julle Vader wat in die hemele is, ook julle oortredinge nie vergewe nie. Miskien het dit nou tyd geword dat jy net 'n bietjie sal stil word, miskien alleen in jou binnenkamer gaan, miskien alleen net 'n stapje neem daar deur die tuin, en net so bietjie introspeksie doen, en net so bietjie vir die Here vra, Here, is daar iets wat staan tussen my en hierdie berg wat nie wil skuif nie? As daar is, Here, wys dit vir my, en waar ek moet gaan regmaak, Here, wil ek gaan regmaak, sodat die sleutel van geloof vir my 'n wonderwerk sal volbrag. Wanneer ons kyk na die woord van die Here in Johannes 15 vers 4, dan kom hy met hierdie pragtige woorde. Die Here Jesus kom met 'n bemoediging. Hy sê, bly in my. Hier is hy. Bly in my. En dan gee hy 'n pragtige beeld. Hy sê, soos ek in julle, net soos die loot geen vrug kan dra van homself, as dit nie in die wynstok bly nie, so julle ook nie, as julle nie in my bly nie. Ek is die wynstok, julle die lote. Wie in my bly, en ek in hom, hy dra veel vrug. En dan, die belangrike deel, want sonder my, sê die Here, kan julle niks doen nie. Ek en jy die Here nodig, elke oomblik van die dag. Want sonder hom kan ons niks doen nie. Daarom wil ons jou aanmoedig in hierdie dag. Ons wil jou uitnooi in hierdie dag. Ons wil jou inspireer in hierdie dag. Betree jou toekoms met die sleutel van geloof. Gebruik die sleutel van geloof en laat die sleutel van geloof vir jou werk. Waar begin dit? Alles begin by die kruis. Daar waar die Here Jesus die volmaakte prys betaal het, om jou los te koop van 'n vloek, die vloek van die wet. Daar waar hy in jou plek gesterf het, sodat jy vandag kan lewe. Daarom wat 'n wonderlike voorreg om in hierdie dag stil te kan staan en te kan deel aan die tafel van die Here. Wanneer ons kyk na die tafel van die Here, dan sien ons dat die Here die sakrament van die heilige nagmaal ingestel met 'n doel. En daar is twee kosbare elemente wat ingesluit is in hierdie sakrament. En dit is die brood en dan kry ons die beker. Die brood en die beker. Wanneer ons kyk na die brood, dan sien ons, dit spreek van sy liggaam. Sy liggaam wat vir jou en my gebreek was. Ons wil vir u geleentheid gee om u elemente nader te kry. Kry u brood, kry u beker met u druiwesap. As jy nie druiwesap het nie, vat 'n glas en gooi water in. Die Here ken jou hart. Die Here ken jou hart. Die woord van die Here kom en hy sê, want ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai was, die brood geneem het en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en hy het gesê, Here sê, neem eet, want dit is my liggaam wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my gedagtenis. Kom ons eet saam.
dankie, Here. Dankie dat U gebreek was, sodat ons vandag geheel kan wees. Here, U is wonderbaar. Net so het hy ook die beker geneem na die ete met hierdie woorde: hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as wat julle daaruit drink tot my gedagtenis, want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Kom ons drink saam. Here, U is wonderbaar. Dankie. Dankie dat U aan ons gedink het toe U lewe vir ons gegee het aan die kruis. Ons eer U heilige naam. Geliefdes, wat 'n wonderlike voorreg was dit geweest om net in herinnering te kon roep dit wat Christus vir ons gedoen het aan die kruis. En dat ons in geloof kan vashou aan hierdie heerlike, heerlike beloftes van sy kosbare woord. Want geloof in die Here wek hoop. U moet dit nooit ooit vergeet nie. Kan ons dit weer sê? Berre dit diep in jou hart. Geloof in die Here wek vir jou hoop. Hoop skyn wanneer die nag op sy donkerste is. Hoop motiveer wanneer ontmoediging jou pad kruis. Hoop gee nuwe krag wanneer jou liggaam moeg is. Hoop gee soetigheid aan die bitter van die lewe. Hoop sing wanneer daar nie meer musiek is nie. Hoop glo wanneer al die bewyse uitgewis is. Hoop soek antwoorde wanneer niemand weer praat nie. Hoop klim oor hindernisse wanneer niemand help nie. Hoop verduur swaar kry wanneer niemand omgee nie. Hoop glimlag wanneer niemand lag nie. Hoop reik uit na antwoorde wanneer niemand vra nie. Hoop hou aan op die pad na oorwinning toe wanneer niemand aanmoedig nie. Hoop waag dit om te gee wanneer niemand deel nie. Hoop bring die oorwinning wanneer niemand wen nie. Mag die Here u baie ryklik seën. Baie dankie dat u saam met ons gedeel het in hierdie oordenking en hierdie dag en saam met ons gedeel het aan die tafel van die Here. Ons wil daarom nou net sê dat ons het groot waardering vir een en elk van u. In hierdie tyd waarin ons staan, al kan ons nie saam by mekaar kom by die huis van die Here nie, weet een ding, jy is in ons gedagtes, jy is in ons hart, jy is in ons gebede. Ons het in hierdie dag groot waardering vir jou liefde teenoor die Here en teenoor die werk van die Here. En baie, baie dankie dat jy nie toelaat dat omstandighede jou laat terugdeins wanneer dit kom by die Here en by die dinge van die Here nie. Dankie vir jou getroue ondersteuning. Dankie dat jy ons help om vleels aan die evangelie woord te gee, sodat die lig van die woord van die Here in 'n donker wêreld daar buite kan skyn. Baie dankie vir jou bydrae en ondersteuning wat dit vir ons help dat ons mense in nood kan help en na hulle toe kan uitreik met die liefde van die Here Jesus Christus in hierdie tyd. Mag die Here u baie baie ryklik seën. Weet een ding, ons mis ons familie. Ons mis ons huisgenote. Ons mis ons vriende en ons mis ons besoekers. Ons kan nie wag om julle weer te sien nie. Mag die Here vir u in hierdie tyd baie, baie ryklik seën. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. The Lord bless you and keep you.
The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace.